sit nou vandag hierso. En hier voor my is 'n melktert en bier. Nou ek glo 'n melktert kan gaan saam met enigiets, veral met bier. Melktert dink ek is so traditioneel van ons Suid-Afrikaners. Ons het eintlik waarheid sê, ek dink almal het daarmee groot geword. Ek onthou hier is nou nie kaneel op nie, maar daar was altyd my ouma het 'n melktert met kaneel gemaak. So ek dink glo elke ou se eerste melktert ervaring lê by sy ouma. Ek reis myself redelik wyd en ek het nou gesit en wonder, wanneer het ek nou op my reise al 'n merk melktert gemis? En ek kan nie 'n spesifieke moment onthou en dit was in Marrakesh in Marokko. Ons was daar in Medina gewees en ek het hierdie soek reuk gekry en so en ek gedink maar 'n melktert gaan nou presies hier pas, want ek in die ou dae was ek nogals redelik bang om al mense se kos te eet. Ek was half bang vir 'n maagaandoening en al daai tipe van goeie, want daar's niks soos 'n maagaandoening wat 'n reis kan opvoed. En toe ek hierdie gevoel te gekry, ek wil 'n melktert eet. En daarom het ek nou vandag ek het 'n mes wat ek spesifiek aan daai soek gekoop het. Ek het gedag, ek gaan nou hierdie melktert met die mes sny. Ek weet nie wat hy al voorheen alles gesny het nie. Maar gaan hom nou kap en dan gaan ek hom nou eet en nou hoop ek hy gaan daai herinnering terugbring. Dit dan uit die heerlike kos hierdie melk. Dit gaan 'n bietjie 'n morsige ding afgee, so ek gaan nou maar so probeer eet met my baard nou nie heeltemal vol melktert nie. Dis maar net vir die gedagte wat ek sou wou gehad het jare gelede in Marrakesh. Dit werk regtig. Regtig. Hulle praat altyd van melktert en koffie. Melktert en bier. Ek kan ek nie beloof is prima.